Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en is uitgerus vir hierdie dag. Kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie vir die voorreg om vir my boetie en sussie te kan bid vanoggend. Vader, dankie dat U oor ons gewaak het hierdie nag. Vader, dankie dat ons rus kon inkry en baie dankie dat ons deur U genade opgewek is om hierdie dag te betree. Vader, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sussie vandag sal aanraak met bonatuurlike krag om alles te kan doen en alles te kan afhandel wat hulle moet afhandel vandag. Vader, ek bid vir wysheid, goddelike wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. Vader, my gebed is dat U hulle gemoed sal vul met positiwiteit. Vader, ek bid vir vreugde en vir vrede in hulle harte. Ek bid, liewe Here, daar waar hulle loop vandag, mag hulle goeie spore los, Vader. Nie dowwe spore nie, maar spore waarin mense sal wil loop. Vader, ek bid dat hulle lewe 'n lewendige getuienis sal wees van die goedheid en guns van Jesus Christus. Vader, ek bid dat hulle deur hulle aksies en woorde die evangelie sal verkondig in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sussie deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself en onthou Jesus is baie lief vir julle.